Volgende op Skemergrond. Middag Nena. Okay. Ek sal môre daar wees. Alles alright? Jy en jou ma het jou pa se moord beplan. Julle albei het hom gehaat en julle wou hom uit die pad hê. Elk vir julle eie redes. Al wat ek kan sien is dat die een kant van my lig en beautiful is en die ander kant 'n monster is. Ek voel soos 'n hond. Ek het my beste vriend verraai. En die prys van nommer 1 loser is. Stop dit. Moenie nou nonsens praat nie. Die familie is maar baie complicated. Is jy seker ek moet nog met jou gaan? Jou leuns haal jou in, mevrou, tot jou lyf sê so. Ek maak ten sterkste Kyk na my. Julle het meneer Maritz vermoor. Erken nou jy het nie. Jy train nou soos 'n 12-jarige op wat almal wil straf oor wat gebeur het. Ons almal is in pyn. Ek het afgekom op Junior. Hy was besig om 'n boomstam met 'n byl te kap. Hy het die kyk op sy gesig gehad wat my baie bekommerd gemaak het oor hom. Nadat ek al die getuienis oorweeg het, het ek tot die volgende slotsom gekom. Ek is eintlik hier oor jou pa se safety deposit box. Jy is as sy enigste naasbestaande gelys. Ek het nie eens geweet hy het een nie. Die bank gaan binnekort die diens geheel en al stopsit. En alle bokse wat nie voor dan deur hul eienaars oop en leeg gemaak word nie, gaan vernietig word. Ek wil 'n gedenkbeeldjie in die dorp oprig vir Sylvia en Shaquille.